Vraag 65. Iemand vra baie eerlik: is die feit dat Jesus in ons plek gesterf het 'n erkenning van God dat hy eintlik 'n fout gemaak het om ons as mens te maak? Hoor net wat sê Genesis 1 vers 31. God sê nadat hy die mens geskep het, het hy gekyk en gesien dit was baie goed. Let op, daar staan dat God toe hy die mens gemaak het, het hy gesê dit was baie goed. Onthou, die mens, ek en jy, is die enigste wese wat 'n vrye wil het. En ons het die fout gemaak. Dis ons wat gekies het teen God. En daarom het God 'n uitkoms gegee. Hy gooi 'n reddingsboei. Hy gee homself in die persoon van sy seun Jesus Christus om in ons plek die fout reg te stel. Hoor net hoe sê 2 Korintiërs 5 vers 21 dit. God het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word die geregtigheid van God in hom. So om jou vraag te antwoord, nee, God het beslis nie 'n fout gemaak nie. Hy maak die fout wat ons gemaak het reg deur sy genade.